Ek wil nog 'n keer oor Jona praat, dalk volgende week ook. Vinnig hersiening, ons het laas week gepraat oor hoe as God met jou praat, want Jona begin, die woord van die Here het tot Jona gekom. Hoe kom die woord van die Here na ons? En toe hardloop Jona weg van die Here se teenwoordigheid, en toe kom soek die Here hom, soos wat hy vir Adam en Eva gaan soek het, soos wat hy vir Moses gaan soek het, soos wat hy vir Paulus op die Damaskuspad gesoek het. En nommer 4 was, God gebruik soms storms in ons lewe, as hy ons soek. Nommer 5 was, ons verkeerde keuses het 'n invloed op mense rondom ons, soos wat Jona se verkeerde keuse 'n redelike groot invloed gehad het op die mense saam met hom op die skip. En dan nommer 6 was, die getuienisgeleentheid in 'n storm bring gewoonlik 'n getuienis tot ongelowiges wat tot redding kom. Nou ek wil vandag miskien, ek wil amper sê 'n oorsig oor Jona doen. Daar's 2 ander belangrike aspekte wat ons nog nie behandel het. Die een is Jona se gebed in hoofstuk 2 en die ander een is die volk se belydenis, die stad se mense se belydenis en tot bekering kom en vas en gebed. Dis 2 heeltemal ander aspekte. Maar kom ek begin deur dit so te sê. Daar's nog sit er nie. Ons het almal mense in ons lewens wat ons al afgeskryf het. Ons het moeite gedoen tot op 'n punt. En toe het ons besluit, dit is die moeite werd. Ek het al gewonder op God kon by Jona ook by die punt gekom het. Want, hoofstuk 1 vers 3, Jona het die opdrag gekry en dan staan daar vers 3, en hy het weg van die teenwoordigheid van die Here gevlug. Nou wat doen die Here? Hoofstuk 1 vers 4, hy stuur 'n wind. Nou as 'n wind oor die see opkom, dan kom daar 'n storm. Ek was in die vloot. Hoofstuk 1 vers 17, kyk nou net die moeite wat God doen met hierdie ongehoorsame skepsel, Jona, wat 'n opdrag het en nou vlug hy weg. Nou dink hy, ons dink op baie, ons kan van die Here af wegvlug. Jy kan nie van die Here se teenwoordigheid gaan lees Psalm 139. Maar Jona dink hy kan. Nou wat doen die Here dan? Hy stuur jou werklik waar 'n vis om Jona in te sluk. Ek het nogal baie gewonder, toe hulle hom nou oorboord gooi, hoe lank het hy gespartel voor die vis hom gesluk het? Dit kon nie lank gewees het nie, want anders versuip hy. Ja, mens bedink dat die goed, dit is wat het gebeur het. En ek het ook gedink toe die vis, want dan nou hoofstuk 2 vers 10, toe kom die vis en hy spoeg, daar staan, en hy spoeg Jona uit op die droë grond. Dit was 'n redelike verspoeg gewees het. Want die groot vis kan nie droë grond toe nie. So die vis moet daar in die diep waters lê waar hy genoeg het, dan sê, daar val Jona, 12 mandjies vol het die een ingeset. Maar kyk net God se omgee. Hy hou aan. Al is hierdie skepseltjie van 'n Jona so ongehoorsaam. Nou gaan Jona en hy preek. Die preek wat hy dan nou moet preek. En hy loop deur die stad en dit gebeur als in hoofstuk 2 gebeur sy gebed binne in die vis. In hoofstuk 3 gebeur die stad wat tot bekering kom en vas. Nou, ek wil saam met jou, hoofstuk 4 is 'n kort hoofstukkie. Maar dit het Jona erg ontstel.
Wat het hom ontstel? Dat die mense toe nou luister na sy preek. Kan jy glo, ek sal so bly wees as die mense luister na my preke. Maar Jonas ontstel. Hy bid toe tot die Here. Interessant, hy bid. Ag Here, is dit nie wat ek gesê het toe ek nog in my land was nie? Daarom het ek vroegtydig na Tarsus gevlug. Met ander woorde, ek het geweet hulle gaan na my preek luister, en ek wil nie vir hulle preek nie, want ek wil nie hulle moet na my preek luister nie. Want ek het geweet dat U 'n genadige en barmhartige God is, geduldig en oorvloedig in U troue liefde, 'n God wat berou het oor die onheil. Liewe aarde Jona, en 'n God wat berou het oor jou, en jou barmhartigheid bewys. Nou sê hy, vers 3, Here, neem dan nou maar, hy pak 'n Depro vir proporsies uit. Neem dan nou maar my lewe van my weg, want dit is vir my beter om te sterf as om te leef. Weet jy wat sê Jona? Want dit is vir my beter om te sterf as om te sien hoe mense na my preek luister en dit gehoorsaam. Kan die vent so opstandig wees? Nou vra die Here vir hom in vers 4, is dit reg dat jy so kwaad is? Jona het uit die stad uit gegaan en aan die ooste kant gaan sit, nou is lekker uit, aan die ooste kant hy daar bo op Seleuris pas gaan sit en afgekyk op die stad. Daar het hy vir hom 'n takskerm gemaak en daaronder in 'n skaduwee gaan sit, sodat hy kon sien wat met die stad gebeur. Jona soek aksie. Hy wil vuur sien. Want dis wat hy gepreek het. Liewe julle, God is barmhartig. Kyk God se hart. Toe het die Here, die een vertaling sê 'n kasterolie-plant. 'n ander vertaling sê 'n komkommerplant. Ek hou nie van kasterolie nie. So kom ons maak dit 'n komkommerplant. Laat die Here gee plant beveel om te groei, beskik om oor Jona te kom vir 'n skaduwee oor sy kop, om hom van sy onvergenoegdheid te bevry. En Jona was baie bly oor die plant. So die Here tel sy gemoed 'n bietjie op. Interessant. Die Here stuur 'n storm, die Here stuur die vis, sluk hom in, die vis spoeg hom uit, die Here stuur die komkommerplant, maar nou die Here plan met hom, vers 7, maar met dagbreek die volgende môre het God 'n wurmpie beskik. Dit het die komkommerplant binne gedring en dit het verlep. So boem, daar gaan Jonas 'n plantjie. Teen sonop het God, luister goed, God is, he is still busy with Jona. Teen sonop het God 'n gloeiende ooste wind beskik. Nou dan Walvisbaai in die middel van die winter, wanneer die koue van die binneland en die warmte van die woestyn 'n wind veroorsaak, hulle noem dit ooswind. Daar's 'n paar dae 'n jaar binne in die middel van die winter wat Walvisbaai volstof waai met 3-34 grade. Dis ook 'n ooswind. Toe teen sonop het God 'n gloeiende oostewind beskik en toe die son op Jonas se kop bak, het hy duiselig geraak en gewens hy gaan dood. Jona. Nou sê hy weer, dit is vir my beter om maar te sterf as om te leef. Kyk, ek sal hom onder sy gat geskop het. Vers 9. Toe sê God vir Jona, is dit reg dat jy kwaad is oor die komkommerplant? Hy het geantwoord, luister, jy is nog steeds arrogant. Hy het geantwoord, ek is reg tot die dood toe kwaad. Kan jy glo? Toe sê die Here, jy is besorg oor 'n komkommerplant waarmee jy geen moeite gedoen het nie.
wat jy nie laat groei het nie, wat oornag opgekom het en oornag verniet is. Maar ek mag nie besorg wees oor Ninive, die groot stad waarin daar meer as 120.000 mense is, wat die verskil tussen regs en links nie ken nie, en ook nog baie diere. Met ander woorde, die Here sê vir Jona, mense het tot bekering gekom, met hulle van hulle verkeerde weë, en jy is opstandig daaroor. Nou my punt vandag is, toe God Adam en Eva gemaak het hy iets verskriklik gevaarliks gedoen. Hy het vir hulle 'n vrye wil om te dink en om te kies gegee. Met ander woorde, hulle kon teen God kies, hulle kon vir God kies. Want hulle sou doodeenvoudig soos spionne wees as God hulle nie daai wil gegee het nie, wat hy ook vir jou en vir my gegee het. Die geleerde mense praat, ek wil tog nie so geleerd wees nie. God het 'n volmaakte wil en God het 'n toelatende wil. Handelinge 17:27, en ek gaan nou vir die twee by Jona uitbring, byt vas. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie verder van enige een van ons af nie. As ons nie 'n eie wil om te kies gehad het nie, dan sou ons nie nodig hê om God te soek nie. Want ons sou God wees, almal van ons. Maar hy het iets in die mens gesit, wat menslik is, maar wat hom sou soek. Nou, ek het bietjie gaan droom, kom ons droom bietjie oor, as die lewe volmaak was, dan sou Jona nie in die water beland het, nie die vis ingesluk, uitgespoeg, hy sou gegaan het, sy preek gepreek het, die mense kom tot bekering, en daar was dalk nie 4 hoofstukke in Jona. As ons net in 'n volmaakte lewe geleef het, dan was daar geen reëls, dink bietjie gou mooi saam met my, geen reëls, geen prokureurs en advokate en landdroste, geen sekuriteitsmaatskappye, geen sleutels, geen alarms, geen diewerings, geen tronke, geen aardverwarming nie, want almal sou presies gedoen het wat hulle moes doen. Niemand sou teen God se wil kies nie. Maar ons leef nie in so 'n wêreld. Ons leef in 'n wêreld wat gebroken is, waarin mense foute maak, waarin mense sonde doen, omdat God vir ons die vrye wil om te dink en te kies wat ons wil gegee het, maar hy wil hê ons moet hom soek. Daar is God se volmaakte wil, dan is daar God se toelatende wil. Daai stemmetjie binne in my, wat vir Jona sê, Jona, jy moet nie hierdie skippietjie Tarsis toe vat nie. Gaan Ninive toe en stap deur die stad en preek die een sinnetjie preek wat God jou gegee het om te preek. Want Jona, en dit het hy nie geweet nie, Jona, jy gaan versuip, 'n vis gaan jou sluk en hy gaan jou spoeg. Jy gaan deur storms as jy jou eie keuse, jou eie pad stap. Vir Petrus het die haan 3 keer gekraai. Toe besef hy het gesondig. Vir Paulus was dit die weerligstraal op die Damaskuspad. Nou is my vraag vir my en vir jou. Hoeveel keer en op watter maniere het God al met jou bemoeienis gemaak? Het hy, soos met 'n Jona, het God al teruggekom en jou kom soek en jou kom haal, 'n storm, 'n vis,
'n ongeluk, 'n siekte. Die weet jy wat doen ons baie keer, as ons nou ons eie keuses volg, ons eie kop, Jonas was ook so, hy het dit ook gedoen, hy was kwaad vir God op die ou end, omdat hy homself in hierdie gemors gedompel het, en God 'n storm gestuur het om hom uit die gemors te kry. Hoeveel keer land ons in 'n, kom ons sê in 'n kliniek, en dan sit ons daar en dan sê ons, dis nou 'n God van liefde. Maar jy het gekies. Jy het gekies om al hierdie gemors aan te vang. Spreuke 19:3 sê, dit is so 'n mooi teks, Spreuke 19:3, die dwaasheid van die mens bring sy ondergang, en dan is hy kwaad vir die Here. Dit is nie 'n mooi skrifgie. Die dwaasheid van die mens, sy slegte keuses, ons slegte keuses, bring ons ondergang, en dan gee ons vir die Here die skuld. Nou, die lewe gebeur met ons almal. Slegte goed gaan ook hierdie week met jou en my gebeur. Ons gaan nie altyd, gaan ons sommer vir jou al 7 my punte in die begin gee. As goed met jou gebeur, wat jy nie weet, partykeer weet jy, want dit was jou keuses. Dit was verkeerde keuses, want God het vir jou eie wil, vrye wil gegee om te kies. Maar, partykeer weet jy nie, want dit was nie jou keuses nie. Hierdie is vrae wat jy kan vra. Here, wat wil U my hieruit leer? Ek het 'n oom daar in Namibië, oom PC, ek ken hom ook. Hy het een keer 'n koeie raak gery. Ek het jou al vertel. En toe hy nou daar staan en die kombi lê hier en daar lê die koeie dood en hy staan so voor die kombi en hy sê, Here, wie wil U hê moet ek nou weer ontmoet? En hy het die panelbeater na die Here gelei. En het 'n een dooie koeie in 'n gestampte kombi gevat. Nommer 2, waarin moet ek dalk groei? Nommer 3, hoe kan iets ten goeie hier uitwerk? Nommer 4, in wie se lewe moet ek inbou? 5, waarvan wil U my beskerm dalk? 6, waarvan red U my? En 7, wat is die volle prentjie? Nou, almal van ons, die lewe gebeur. Soos wat hy met Jona gebeur het, alhoewel by Jona was baie van die goed keuses. Verkeerde keuses bring gemors in ons lewens. Ek het nou die dag, en ek het veel vertel, ek kry 'n munisipale rekening van 5, die water was R5.000 in my munisipale rekening. Net die water. Ok? Daar's 'n lek ergens ondergronds. Want ek gaan lees toe my eie meter. Nou vra ek ook vir die Here, ek probeer ook grand wees en wise wees en Christelik wees, Here, wie wil U hê moet ek ontmoet? Ek betaal die R5.000 met my meter in die lesing. Maar ek moet soek vir die lek. En ek bel my plumber wat altyd kom en hy's te besig en hy verwys my na 'n ander ou wat 'n leak detector is en hy kom en ons kry die lek en hy grawe oop seker so 'n meter en 'n half diep en daar loop die water uit en hy maak dit reg, maar hier is die punt. Die ou, die plumber, die nuwe plumber wat ek nie geken het, die kom daar aan, jong ou, maar julle huis weird. Hy het 'n ring in die neus en 'n ring, ek is so bang hy loop by 'n magneet verby, want dan gaan ek hom nie daar wegkry nie. En tattoos en die hare is lank en hy het net so deel van dit is nog in sy ponytail vir die dag, die ander het al uitgeval. Maar hy's oes. Maar die naaste mens. Ek het so 'n diep gesprek met hom op die ou. Laat ek vir die Here sê, Here, dit was R5.000 se water werd. Ek bel my ou plumber, ek sê, Andre,
Ken jy die ou wat jy na buite gesê? Hy sê, ja, sorry, ek weet hy's baie weird, maar ek wou jou nie vertel nie. En ek sê vir hom, hoe nice is die ou, in die gesprek wat ons gehad het. Hy vertel later vir die weird-plamme. En die ou sê vir hom, daai ou het my so aanvaar laat voel. Hoekom gebeur goed met ons? Kom ons, nou gaan ek gou vir jou deur die punte draf met storieetjies. Wat wil die Here dalk vir jou hier uit leer? Sleg goed gaan gebeur. Sleg goed gaan hierdie week met jou gebeur. Laat my dink aan daai ou wat, en al hierdie stories is ergens in my storiedagboeke, wat op 'n eiland uitspoel, en hy is die enigste ou wat oorleef het, en dit is so 'n verlate plek, dat hy besef, hy gaan lank hier wees, want niemand gaan hom hier kom soek nie, want hulle gaan net dink dat niemand oorleef nie, en hy bou vir hom ook so 'n skuilingkie, en hy begin rondbeweeg op die eiland, hoe gaan hy oorleef, en hy 'n hele paar dae, dalk 'n week, ek weet nie hoe lank nie, oorleef die ou, en hy het ergens so 'n stukkie spieël in die hande gekry, en en gekyk hoe oes hy regtig lyk, maar hy het op een of ander manier die stukkie spieël verkeerd neergesit daar, en hy is weer weg, om op 'n eiland kos te gaan soek die dag, en hy kom terug, en toe daai stukkie spieël die sonlig weer kaats op so 'n manier, dat hy sy hut wat hy van strooi gebou het, is aan die brand. En hy is besig om af te brand. En hy kyk die situasie so, en hy dink, Here, hoekom het jy my laat oorleef? Nou brand hy nog my hut ook af. Weet jy, Jona, jy kan nie weghardloop van God se teenwoordigheid, want hy gaan jou vind. Al stuur hy 'n storm, al stuur hy 'n vis, hy gaan jou vind. Die volgende dag, hierdie ou in my storie, die volgende dag sien hy daar ver stop 'n skip, en hulle, 'n klein bootjie, en hier kom ons aangeroei, dan sê hy na hom toe. En hulle kom red hom, en hy vra vir hulle, hoe op dese aarde het julle geweet ek is hier? Hy sê, ons het jou rooksuin gesien. Ons het jou rooksuin gesien. Sorry, Here. Die tweede punt, waar wil die Here hê, wat jy moet vra, waar wil die Here hê moet ek groei? Die Here wil vir Jona leer om genade te hê vir verlorenes, wat hy nie het nie. Hy is inteendeel opstandig daaroor. Daar is 'n storie van 'n alkoholist, 'n volslae alkoholist, en hy het die een hand gedrink by 'n pub saam met sy vriende, en die vriende is later almal weg, en hy hou aan drink. 'n Rukkie later het hy die pad gevat in sy eie motor, en hy het bestuur, en hy sê self, en op 'n stadium het hy sy bewussyn verloor, maar toe hy weer sy bewussyn kry, toe besef hy staan in 'n baie gevaarlike gebied, in agterstrate van Johannesburg. Hy sê, ek het skielik bewus geraak van 'n man wat langs my sit. Ek het my yskoud geskrik. Ek wou wegkom, ek wou my kar aanskakel, maar dit wou nie vat nie. Ek was gestrand. Ek kon skaars dink of beweeg van vrees, maar toe sê die man in 'n rustig, kalm stem vir my, moenie bekommerd wees nie. Ek is hier om jou te beskerm. Hy het dadelik vir my rustig gemaak. Ek het die insleepdiens gebel, ek het ook 'n vriend van my gebel en gesê waar ek is, en hulle moet asseblief hier na toe kom. En albei het gelyktydig daar aangekom, my vriend en die insleepdiens. En toe ek uitklim en vir my vriend vertel van hierdie man, toe ek kyk, toe is die man weg. Hy sê, hy en die insleepdiens het maar net gelag, want dronk mense sien mos goed.
In die insleepdiens vra vir my, meneer, wat is fout? Hy sê, maar ek kan my kar wil nie, en hy druk die sleutel in, dan vat die kar. Partykeer, die ou sê, hy skryf, ek het nooit weer gedrink, want God het my 'n les geleer. Waarin wil die Here hê moet jy groei, met die sleg goed wat al die week met jou gaan gebeur? Nommer 3, hoe gaan dit ten goeie uitwerk? Vir Jona, as Jona gehoorsaam is en die preek gaan preek wat hy van God as opdrag ontvang het, kan ongelowiges hulle tot God bekeer. Ek het, miskien het jy al baie van die stories hoor, luister dan asof jy die eerste keer hoor, asseblief. As jy bo 65 mag jy stories oor vertel. Ek sê altyd vir my kinders, onthou net, as jy moet nooit vir my sê ek het dit al vertel, jy luister as dit die eerste keer is. Antoinette vertel, tydens sy het haar werk verloor by haar maatskappy, en almal moes aansoek doen vir nuwe werk, en sy het 'n nuwe werk gekry in Johannesburg, maar die sleg ding is, en Benny en Anita sal nou meer verstaan, ek verstaan nie, daai afstande nie, ons bly in Pretoria Noord, en nou moet ek in Johannesburg gaan werk elke dag, maar sy en haar man het besluit, om te werk is beter as om by die huis te sit. Die lang reistyd het my op stadium begin vang, toe het ons gaan uitkyk vir 'n huis in Centurion, wat die reis dan die helfte korter sou maak. Ons het op 'n huis afgekom, wat presies is wat ons wil hê, die erf is groot genoeg, ons ouers wil langs aan ons kom intrek en bou, maar die storttoe moet oorgedoen word, dan moet 'n heining omgebou word, die matte moet opgetel word, dan moet teëls gelê word, en ons maak 'n offer vir die huis, want die Here het gesê, dis ons huis. En die ou aanvaar die offer. Partykeer voel 'n mens ons nou, die Here het gesê, en nou? En sy vertel, 2 maande later, hulle kyk nog steeds vir huise in Centurion, en haar man sê een Sondag, maar kom ons ry net weer by die ou huis verby, wat ons eerste offer opgemaak het, en hulle ry daar verby, en dan sê ek, Borkie, die huis is weer for sale. En hulle vind uit, en hulle gaan kyk weer deur die huis, toes die heining omgesit, die matte is uitgetrek, die teëls is gelê, die storte is oorgedoen, en die huis is in die mark, en hulle maak 'n offer, en die ou aanvaar die offer. Partykeer wil die Here vir ons bederf. Nommer 4, in wie se lewe wil die Here hê moet jy inbou? En nommer 5, waarvan wil hy my en jou dalk beskerm? In Storie Dagboek 1 by 11 September skryf ek die verhaal van Robert Matthew, wat sy vrou swanger is, en die dag op 11 September 2001, dink ek was dit, is hy en sy vrou op pad lughawe toe, sy gaan vlieg, sy gaan vir haar suster kuier, en hulle bid voordat hulle reis, soos wat hulle altyd doen, Here gee vir ons 'n veilige trip lughawe toe, gee vir my vrou 'n veilige reis na haar suster toe met die vlug, en ons ry en ons kry 'n papwiel. En hy sê, en hy ruil die wiel om, en ons kom by die lughawe, en sy verpas die vlug. Kwaad vir die Here, ry ons terug huis toe. Sit die TV aan. Toe vlieg daai vliegtuig vas in sy tower, waarin sy vrou sou wees. Jy moet daai storie gaan lees, as jy die storie daarvan ken. Nou vertel hy, hoe sy pa hom gebel het, wat 'n ex-afgetrede brandweerman is, en gesê het, maar hy gaan nou na die World Trade Centers toe gaan, want hy gaan help daar, en hy is bekommerd oor sy pa, want sy saak met die Here is die reggie, en sy pa het gegaan, en sy pa het die dag 'n vrou uit die rommel uitgehaal, nadat hy sy tower geval het, en terwyl hy hierdie vrou wat swanger was, uit die rommel gehaal het, het die vrou sy pa na die Here gelei, en 2 jaar later klop iemand aan sy voordeur, en toe sit die man van die vrou, om net te kom vertel, jou pa het daai dag sy hart vir die Here gegee. Hy was vir
2 jaar vir die Here kwaad, en sy pa dood is, sonder dat hy kon baie sê, en sy lewe was nie reg met die Here nie. Ek haas my om klaar te maak, waarvan red die Here jou? Nou die Here het haar gered, om op daai vlug te kom. Kom ons gaan terug Bybel toe. Kom ons probeer God se perspektief kry. Die volk Israel, daar gaan 'n El Nino kom. 7 jaar droogte. God se volk gaan dit nie maak nie. Hulle gaan nie oorleef nie. In God se kop klik iets. Josef. Kom ek gebruik vir Josef. Josef se pa stuur hom na sy broers toe, en sy broers het niks van hom gehou nie, want hy was hierdie dromertjie, en hulle gooi hom in die put, en hulle verkoop hom. Nou dink jy net, hoe moes Josef sien nie hierdie hele plan nie. Maar jy maar die Genesis hoofstukke gaan lees, daar staan soveel keer, en Josef was naby die Here. En God se plan om sy volk na Egipte toe te vat, waar daar klomp skure vol graan is, wat Josef gereël het, nadat hy deur die vrou verlei is, in die tronk geland het, weer verhef is, terug is, tweede in bevel is. Kyk net God se plan. Met Josef dink ek, ons lees vandag die verhaal, maar ons sien die volle prentjie. Maar Josef sien nie die volle prentjie nie. Maar weet jy wat het Josef reg gedoen? Hy het naby die Here gebly. My laaste storieetjie. 'n Man vertel, na ete het ons teruggestap kantoor toe. Toe sien ek hoe 'n ma en haar dogtertjie uit 'n skryfbehoefte winkel gestap kom, reguit op die randsteen van 'n straat af. Dit was duidelik dat die vrou besig was om die kaartjie wat sy sopas gekoop het te lees en nie opgelet het oor 'n bus wat van die een kant af aangekom het. Die ma en die kind was 'n tree van hulle dood af. Toe my vriend sy mond wil oopmaak en gil, voordat hy egter kon 'n geluid uitkry, waai daar 'n briesie die kaartjie agter haar oor. Sy draai om die kaartjie te gryp. Sy stamp haar dogtertjie agteroor terug op die sypaadjie en val beoor die dogtertjie. En daar gaan die bus verby. En hierdie ou en sy vriend kyk hierdie hele ding so. Dis 'n windstil dag, dis warm, daar's geen wind. En hy kyk sy vriend so en hy sê vir sy vriend, dit was God se asem waar hy vrou gered het. Die volle prentjie, God sal Jona terugbring. Al is dit 'n seestorm, al is dit 'n vis insluk en uitspoeg, God sal hom 'n tweede kans gee, deur hom weer Ninive toe te stuur om te gaan preek. En God sal die mense se lewens spaar. Luister mooi. They can choose themselves. God sal die mense se lewens spaar as hulle reg kies. So kom ek som op. Sleg goed gaan die week met jou gebeur. Dis 'n gegewe. That's life. God het 'n volmaakte wil, God het 'n toelatende wil. God het my en jou 'n wil gegee om te kies. Maar wie wat is mooi? Al kies jy verkeerd, hy gaan jou nie los nie. Hy gaan jou kom soek. Hy gaan 'n storm gee, hy gaan 'n vis jou laat insluk, hy gaan 'n komkommerplant gee, en hy gaan 'n wurm stuur en die son gaan jou brand op jou kop. Maar God sal jou nie los nie. Liewe vriende, ons moet versigtig wees om mense met wie ons op is, sommer net te los. Te sê, ek is nou klaar met hierdie ou, hy wil nie hoor nie,
daar's nie salf aan hom te smeer nie, en gaan nie verder moeite doen. Ten spyte van ons ongehoorsaamheid, gaan God by ons betrokke bly. So as 'n sleg ding met jou gebeur, het sy deur jou eie keuse, God se toelatende wil, het sy deur goed wat jy glad nie verstaan nie. Net nog 'n voorbeeld, ons het gery nou die dag gehad tussen Swakopmund en Oesakos, of Jusikus, sê die grandmense. En my sleepbandjie se wiel bars. En ek trek af en ons ry die wiel om, en ek kyk in daai vlaktes waar daar net sand is. En ek sê ook, Here, hoekom die ou wielietjie? Nou moet ek 'n spaarwiel kry. Ek kan nie terugry Republiek toe sonder 'n spaarwiel nie. En ek het julle vertel hoe die vriend van my van Okanja gekom het die aand 30 kilos uitgery het, die wielietjie by my kom haal het. Die volgende dag het hy Windhoek toe gegaan, het my die wielietjie laat regmaak. Hy het vir my gesê, as ons die volgende oggend deur die bypass pad ry, dan bring hy hom vir ons pad toe. Daai man se tweede en derde myl het 'n ontsettende invloed op my kinders gehad. Om te sien hoe iemand anders goed doen vir jou, sonder dat hy dit hoef te doen. So, vra vir die Here, wat wil U my leer? Waarin moet ek groei? Hoe kan iets ten goeie hier uitwerk? Daarvoor gaan jy baie keer moet wag en sien. In wie se lewe moet ek inbou? Waarvan wil U my beskerm? Waarvan red U my? En Here, wat is die volle prentjie? Sleg goed gebeur met goeie mense, goeie goed gebeur met sleg mense. Maar dis hoe ons daarna kyk. In Josef se geval, gaan lees daai laaste hoofstukke van Genesis, daar staan soveel keer, en Josef het naby die Here gebly. Bly jy net naby die Here? Ek lees vanoggend, nadat ek die hele preek klaar voorberei, lees ek vanoggend in 'n dagboek van Mary Pickford. Dit was hier in die laat 1800s. Sy het mense ontvang en te vra hulle vir haar, hoe kry sy dit reg en so positief wees. Toe sê sy, what looks like the end of the road in our personal experiences, she said, is only the turn in the road, the beginning of a new and more beautiful journey. En toe skryf sy 'n boek, hierdie vrou het 'n boek geskryf, wat 'n topverkoper was in daai jare. Why not try God? So wat ook al met jou gebeur die week, goed of sleg, veral die slegte, wil ek vir sê, why not try God? Kom ons bid. Here, dit is nie vir ons altyd maklik, om wanneer sleg goed gebeur, to try God, want dit is vir ons sleg. En ons raak so opstandig soos 'n Jona, Here, ek kan nou maar sterf. Maar dankie, moet ons nie los nie asseblief. Gaan aan met ons, Here, hou aan met ons soek, hou aan ons karring. Dankie vir die belofte in die woord, en die boodskap uit Jona ook. U sal ons nie los nie. U sal ons toelaat om ons eie besluite te neem en slegte keuses te maak, maar U sal met 'n kromstok op die ou en reguit hou slaan en ons terugbring. Dankie, Here. Amen. Baie dankie, daar's lekker koffie en iets te eet as jy tyd het. Sterkte vir die week.